Very good. O, okay. Okay. Ek is hier so saam met meneer Turnell Abrams van die Wellington Minstrels en ek het nou net die voorreg gehad om so 'n bietjie te luister hoe julle live musiek maak vir ons en ek kan nie help om hoendervleis te kry nie. Ek wil weet, is dit vir julle ook so, kry julle nog steeds hoendervleis as die musiek inskop of is julle al gewoond daaraan? Ons is al gewoond al. Is dit? Ja. Hoekom is daar iets wat so toweragtig is aan die manier van musiek maak wat julle vir ons gee? Wat maak dit so spesiaal dat ek nou nie kan help om so te reageer as ek wil so half begin beweeg en daar's maar net iets anders daaraan? Kyk, die klopse is iets anders. As ons soos al na nuwe jaar toe beweeg, so dan kry die mense al die feeling al. Hulle kan nie genoeg wag as hulle saans van die oefeninge afkom nie. So dit is al, het gaan nou al erger soos die oefeninge begin te na nuwe jaar toe. Want hulle het omtrent sê 4 jaar opgelê nadat die Maar nou is hulle weer volstroom, so jy word, dis maar die begin. Ja. Kyk, ek is self van Wellington af. Ek het 2019 Wellington toe getrek. So dit was nou voordat die stilte daar was. En ek het dit al ook die oefeninge so gehoor in die aande en dan kan mens amper die gees vang in die dorp. So dis so half, is dit deel van die ding, die gees bou op so saam met die gemeenskap. Dit is amper nie net die groep self nie, maar dit is kom die gemeenskap daarmee saam. Ooh, hulle kan nie wag om by die veld toe te kom nie, want die items wat gelewer word, dit is wat van ek wil kyk wat my kind doen en ek wil kyk wat my man doen. Dit is wat die hele huisfamilie kom saam om die dag te geniet daar by die stadium. En die mooiste van alles, as hulle die veld by die Kerkstraat afkom, dan kan jy sien die atmosfeer, al die kleurvol, verskillende kleure wat jy sal sien as hulle nou die mense wil vermaak. Ja, ek weet nie eers of die kamera my nou kan optel nie. Ek voel ek lyk 'n bietjie vaal hier langs hierdie kleurvolle uitrustings. Maar sê nou maar ek wou deel word van die klopse. Is daar 'n manier om dit te doen? Is daar 'n sekere pad wat mens moet stap om deel te word? Hoe kies julle julle mense? Is maar net by watter klub die ander, daar is mos nie net een klub hier, is verskillende klubs wat jy aansluit. So ek wil sê nou by die Go Dollars, ek wil by die Tulips, is verskillende klubs wat daar is. En jy gaan mos ook maar kyk hoe die atmosfeer daar is en dan so gaan die. Maar jy sal eers die eerste team sal die eers deur gaan, nee, waar ek wil nou na 'n ander team toe, of daar gaan dit miskien ook beter. Maar moet ek 'n audisie doen? Nee, jy kan maar net agter die musiek aan gaan, daar gaan jy nou die ritme kry, want is maar hoe die band speel. Die band gee jou eintlik die atmosfeer dat jy kan jou lyf 'n lekker tyd gee. En die verskillende clubs, hoe werk dit? Kyk julle partykeer, meet julle kragte, kyk wie is die beste, leer julle by mekaar, hoe werk daai ding? Ja, dit is nie net soos die band nie is. Is daar nog verskillende bande. En die een wat groter is, jy sal altyd sien die atmosfeer van die band wil beter as die ander ene wees. Dit is wat gebeur. En dan spoor hulle mekaar so aan, eintlik om beter te word en beter te word en om te groei. En dan, hoe kies julle julle repertoire? Hoe weet julle watter liedjies om te speel? Kom dit ook so saam met die tradisie van die klopse? Dit word vir jou voor uit die vergadering, in die vergadering, dan kry jy al die items wat jy moet deelneem. Jy kry, soos hulle sê, gewoonlik die comic song. Dan sê hulle, dag 1 gaan jy miskien die comic song, solos, en dan doen hulle die vlag, miskien 3 of 4 items wat hulle dag doen. In die dress, en doen hulle die dress, en dan is dit nou weer volgende week, doen hulle weer iets anders, die combine, soos hulle sê, die groepsang. Dit is verskillende items wat hulle doen. Dan is dit duet, nou gaan ons twee sing, en ons twee se stemme, hoe vind hulle ons twee se stemme? Dit is wat elke troep, so die mense sien uit na dit. Daar kan jy die talent kan jy nou sien. Ek verstaan, jy het gepraat van troep en klub, is daar 'n verskil tussen 'n troep en 'n klub, en wat is die verskil? Dit is die troepe is mos nou soos jy nog hulle sien, dan kry jy weer 'n ander troep, sê maar nou soos die Tulips. Hulle is nou soos die Tulips se kleur, soos jy mos nou verskillende colours. En dan is die Glamour Boys, is verskillende troepe. Maar as jy eers na die Unie vergadering toe kom, daar gaan jy nou sien. Daar sal jy nou die regte Stories sal jy hoor. Gees verstaan. Okay. En julle het nou by hierdie partytjie aangekom. Beteken dit ek kan julle nooi na een van my partytjies ook? Ja. Is dit? Dan gaan jy nou regtig sien nog soos jy nou sê die kleur, okay, ek wil hê dit is jou team color of dit is jou spirit, so moet jy opgedoen wees. Nee, dan gaan jy kry wat jy wil hê. Wonderlik. Baie dankie. Welkom by die Kultuurkuier. Dis lekker om julle hier te hê. Ek hoop julle geniet dit nog hier saam met ons. 100%. Baie dankie. Ha ha ha.